Vriende, die aanhaling wat op die bord is, hier op my linkerkant, is een van Johannes Calvijn se aanhalings. Ons is nou besig so die afgelope paar weke om vir u aanhalings van Johannes Calvijn deur te gee en hy het gesê prayer doesn't change things. God changes things in answer to prayer. Pragtige gedagte wat hy ook deurgee. Daarom sê die Bybel ons moet bid sonder ophou en vriende al voel dit vir u of die Here nie hoor nie. Ons gaan vanmôre kyk uit Psalm 28 uit die lewe van Dawid. Partykeer dink ons die Here hoor nie. Partykeer dink ons die Here draai 'n doewe oor na ons kant toe. Maar ons moet bemoedig word deur die feit en weet dat God ons gebed altyd hoor. Al is dit hoe krom, hoe skeef, al dink ons maar ag, dit het net teen die plafon vasgeslaan. Daar's nie 'n gebed wat teen die plafon vaslaan nie. Dit voel vir jou so. En dis hoekom ons moet bid in die geloof sê die Bybel. En dis baie belangrik dat ons ook hierdie saak sal verstaan. Vanmôre was my hart so bemoedig. Ek sê vir Effel, vanmôre het sy so ingegaan op my seun hulle se gemeente daar in die Kaap. Hy het die voorsang vanmôre gelei en ek sê vir haar, wat 'n dankbare hart het ek vanmôre net nie. Dat my kind daar kan staan in 'n gemeente, die sang kan lei in die gemeente en die Here kan lief hê. Ek hoop u het 'n dankbare hart as u kinders die Here dien. As u kinders saam met u vanmôre hier is om God te dien. En mag u hulle begelei want daar's geen groter vreugde as om die lof en die dank aan die Here te bring vir sy goedheid, sy guns en sy genade oor ons nie. So hou moenie ophou bid nie as u kinders vanmôre die Here nie dien nie. Bly bid vir hulle. Op die regte tyd sal die Here hoor en hy sal antwoord en ons gee hom die eer. Kom ons sit net so vir die wat wil staan is baie welkom. Dan gaan ons net 'n gebed saam doen. Hemelvader, ons lees in die woord toe die Here Jesus na of toe die disippels na ons Here Jesus gegaan het en vir hom gevra het, meester, leer ons bid. Het u hulle geleer om te bid, onsse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom en laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En dis vanmôre ons gebed, Here, dat u heilige naam verheerlik sal word. Here, dat u koninkryk sal kom en dat u wil sal geskied in ons lewe, Here, in die lewe van ons geliefdes, maar Here ook landswyd en wêreldwyd. Want ons weet die wil van die Here is die pad wat u vir ons in die woord kom wys het, wat vir ons lei na die lewe van ware geluk. Somstyds dink ons as ons deur stryd en krisisse gaan, het ek die regte keuse gemaak, het ek die regte besluit gemaak, het ek die regte ding gedoen. Maar u woord leer vir ons, Here, dat u ons lei waar ook al ons is en u sal vir ons selfs deur die dal van doodskade weer lei, sodat ons geen onheil hoef te vrees nie. Dankie vir die God wie u vir ons is en dankie dat u die getroue leidsman is. Here, die een wat vir ons dra en vir ons bewaar en vir ons opbou in die allerheiligste geloof. En vanmôre wil ons kom bid, Here, vir ons as gemeente, dat u vir ons sal leer om gemeente te wees soos u dit van ons vra om te wees. Ja, Here, een van sin en een van siel in die Here, van een gees deurdronge, met een begeerte om 'n lewende getuie vir die Here te wees. Sout van hierdie aarde en lig van hierdie wêreld, om dan ook daar 'n getuie te wees van die lewendmakende krag van God wat in Christus Jesus ons deel geword het. Here, ons pleit ook vanmôre waar die woord gebring sal word, dat u vir my wysheid sal gee om dan ook hierdie woord oor te dra vir hulle wat moet luister, genade om te luister en dan vir ons almal, Here, 'n gewilligheid om te doen wat u van ons vra. Help ons om moed te skep. Here, in hierdie moeilike omstandighede, ons sit die televisie aan en ons hoor wat aangaan. Ons luister na wat ons landsleiers sê, die absolute haat wat hulle het teenoor u en u waarheid en u woord en u volk en u mense. En ons wil nie moed verloor nie. Maar ons wil vanmôre ons oë na die hemel ophef, want ons weet ons verlossing is naby. Daarom bid ek vir getrouheid, Here, en vir groot genade, sodat ons een alles kan verheerlik. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir u geskenk van God ons hemelse Vader, ook van ons dierbare Here Jesus Christus en word vanmôre kragtig vermenigvuldig deur die werking van sy Gees hier by ons. Amen. Vriende, ons gaan vanmôre weer die wet en geloofsbelydenis hanteer, vanmôre so 'n bietjie anders te ons gaan vanmôre die wet uit Eksodus 20 vir u lees. Soos u weet as ons die samenvatting van die wet in Matteus 22 lees, is daar gewoonlik die twee dinge. Ons moet die Here ons God lief hê met ons hele hart, siel en verstand en ons naaste soos onsself. Nou hierdie samenvatting van die wet van die Here kom uit Eksodus 20
En jy sal onthou dat die volk by die berg Sinai saamkom, nadat hulle uit Egypte land uitgetrek het, uit hierdie slawehuis uitgetrek het, en daar sien hulle hierdie rokende berg, en hulle hoor die stem van God. Luister, mense sê vandag vir jou, hulle die stem van God gehoor, hoor jy hulle? Oor die televisie, God het vir my gesê, God praat met my, ek wil vir jy sê, as God met jou praat, sal jy nie vanmorgen net hier sit nie. Moses' gedaanheid verander, toe hy in die teenwoordigheid van God was, en toe die volk Godse stem gehoor het, toe sê hulle, dat God ophou praat met ons anderste, sterwe ons. Dis die God van die Bybel met wie ons te doen het, so, vandag praat die Here met ons uit sy woord. En jy moet toch nie die leen glo van ons, lewe nou onder die genade, ons het nie meer die wet nodig nie. Moet nie die leen glo nie. As jy nie die wet van God het nie, sal jy nooit genade kan verstaan nie. Jy moet eers besef hoe groot sondaar jy is, en dit kom uit die wet van God. En dit lei jou na die een wat vir jou die oplossing bring, dis Jesus Christus. Daarom verstaan ek nie dat mense vir ons sê, die Ou Testament, ek het onlangs met 'n vriend van my gepraat, wat saam op skool was, en hy sê vir my, luister Gerard, ek lees nou net die Nuwe Testament. Ek het amper van my sê, jou leenaar, jy lees nie eens die Nuwe Testament nie, man. Want as jy die Nuwe Testament gelees het, sou jy sien hoeveel keer die Nuwe Testament terugverwys na die Ou Testament. Dis een boek wat God ons gegee het. 39 Ou Testamentiese boeke, 27 Nuwe Testamentiese boeke. Kom ons lees wat staan in Eksodus 20. Onthou nou, die berg Sinai, hierdie berg brand, God se teenwoordigheid is daar, die stem van God is hoorbaar, en die Here sê vir hierdie volk, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders van die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat, en ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Hierdie twee verse sal ek in my oordenking hanteer hierdie week, die besoeking van die misdaad aan die geslag, die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Die Here sê verder, jy mag die naam van die Here jou God nie eintlik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam eintlik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. Sês daar moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaag of jou vee of jou vreemdeling wat in die poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die 7de dag het hy gerus. Het God rus nodig gehad? Hy wil vir ons 'n beginsel kom leer het, en dis wat hier staan. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Kinders, luister. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie eg breek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Of sy diensneg, of sy diensmaag, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. My vraag wat ek vir myself afvra, kan ons enigszins die blaam by God lê, omdat dit gaan in ons land soos dit gaan, in die wêreld, as God sy standaarde vir ons gee en ons verbreek dit elke dag, willens en wetens. Daarom het ons nodig om vanmorgen met ons hele hart te kom bely, dat hierdie God van die Bybel is my God, en ek gaan hom gehoorsaam wees, deur die krag van sy gees, wat ook in my woon. Vriende, ons gaan vanmorgen staan, dan doen ons belydenis van iets wat nie meer in kerke gedoen word nie. Die deursnee lidmaat glo nie meer aan hierdie drie enige God, wat in sy Seun Jesus Christus verlossing kom bring het nie. Hulle glo nie meer aan die oordeel nie. Ons allemaal leef maar vir hierdie dag en maak die beste van die saak en ons hoop vir die beste as ons sterwe. So kom ons staan en doen ons belydenis, daarna gaan ons sing van gesang 245 en ons sing die verse soos aangebring. Kom ons staan. Vriende, met ons hele hart bely ons dat ons glo in God die Vader. Hy is die Almagtige, hy is die Skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is uit die Heilige Gees. Hy is gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, hy is gekruisig,
Hy het gesterf en is begrawe en het neergedaal in die onderste dele van die aarde. Hy het op die derde dag weer opgestaan uit die dood en opgevaar na die hemel. En hy sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees en ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Thank you.